Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Vandag lees ons uit Handelinge 4 uit. Gaan lees gerus die hele hoofstuk, maar ek lees vir jou vers 13. My tema is as metgeselle van Jesus erken. Handelinge 4 vers 13 sê die raadslede was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se waagmoed sien, want hulle het besef dis gewone mense sonder enige besondere opleiding. Hulle het hulle ook herken as mense wat saam met Jesus was. So Petrus en Johannes het in die naam van Jesus 'n verlamde man genees wat ons in die vorige hoofstuk van gelees het, en hulle word dan voor die priesters gebring om verslag te gee. Petrus en Johannes getuig van Jesus sonder skaamte. Die woord sê dat hulle onder die salwing gevul met die Heilige Gees gestaan het en gepraat het en getuig het. Soveel so dat in vers 13 wat ons nou gelees het, dat daar staan dat die priesters het herken dat Petrus en Johannes metgeselle van Jesus was. Daar het iets van Jesus in hulle deurgekom. Iets van Jesus was sigbaar gewees in Petrus en Johannes. Daar was iets rondom hulle wat dit baie duidelik gemaak het hulle is metgeselle van Jesus. Die vraag is dit ook duidelik in jou lewe en in my lewe? Is dit duidelik vir mense dat ons metgeselle van Jesus Christus is? As hulle na ons lewens kyk, as hulle kyk hoe ons optree, as hulle hoor hoe ons praat, as hulle sien hoe ons ontspan, as hulle sien hoe ons ons gedra, is dit duidelik vir hulle dat ons metgeselle van Jesus is? Of sê ek dalk ek is, maar dis bitter moeilik vir ander om dit te erken? Kom ons bid saam. Heilige Gees, deurweek my soveel dat ander mense nie anders kan as om te erken dat ek u disipel is nie, dat ek saam met u leef, dat ek u metgesel is nie. Daar moet by hulle geen twyfel wees nie. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou. Tot volgende keer.